Goed, collega's, is 12 uur. Ek gaan nou nie vannacht kyk wie's allemaal op nie. Ek wil net in die begin vir Dr. Kloete van Vieren dankie sê vir die bereidheid om met ons ouders by Stamboek te praat. Ek het veel genoem, ons is landswyd. Die meeste van ons is hier in Bloemfontein. Ons het nou maar allemaal so ingeskakel. Ek het veel min of meer 'n profiel ook gegee van ons mense. So ek dink die beste sal wees, ek het nou nie vir jou kort CV gevra nie, of jy miskien maar net so bietjie kan agtergrond gee waarmee jy besig is, waar jy by betrokke is voor jy dalk afskop. Weer eens baie baie dankie vir jou tyd. Ek weet in hierdie tye van COVID is dit nou maar 'n ekstra boon behalwe al die ander goed. So baie dankie daarvoor. Ja, baie dankie Jaapie. Ek weet Jaapie nee, ek is aan Drie Militêre Hospitaal verbonde en by die Universiteit van die Vrystaat associate lecturer. Ek is 'n spesialis internis met dan 'n ekstra spesialisasie in aansteeklike siektes. Ek meen dit sluit nou goed enigiets van tuberkulose en vigs en waterpokkies en polio en hondsdolheid en longontsteking en iemand wat 'n hartklierinfeksie het, dit en dan natuurlik nou die COVID-19. So ek dink net die punt is ons het almal verlede jaar ons monde vol gehad oor die ding. Ek dink julle wat self in 'n wetenskaplike agtergrond is, weet hoe vinnig sluk ou jou eie woorde. Ek het verlede jaar op RSG gesê dat wel, nee, ek kan nie onthou dit. Wel, ek het op RSG gesê, ek dink nie ons gaan binne 'n jaar of twee 'n inenting vaksin hê nie. Dit gaan nog lank vat, so mense moet op ander maniere self beskerm. Hier praat ons nou vandag oor. Ek het verlede jaar Maart maand het ek gesê, ou man, wys jy het vertroue in die toekoms. Ek het vir my gaan verblyf bespreek by die Mitmar Mile in Pietermaritzburg om die Mitmar Mile te swem hierdie jaar. Ek het daai hele deposito net so verloor. Ek sê ek kan in die toekoms maar weer kom, hulle sal daai deposito vir my hou, maar ek kry hom nie terug. Ek gedoog teen die tyd is ons lankal al verby hierdie ding. Dit hou maar net aan en aan en aan. Ek dink mens moet die perspektief bou en mens moet kyk en ek dink ek wil op een deel van die ding dan nou net 'n perspektief gee. So as ons dan begin, as ons dan nou net kyk na hierdie skyfie, ek hoop almal het dan nou klaar hulle goed ingetik daar. Ja, kan ek daar net weer herinner, daar's 'n webadres, jy kan hom sien, paul.ev.com, vorentoe skuinstreep, daar is hy, ek dink al die ouens het hom nog nie ingevul nie. Glo as jy net gou teruggaan na hom, sodat hulle hom net kan sien, as jy wil. Ek moet my goed hier reg kry. Goed, so as ons daar kyk, ek dink dis nou maar net dat ek net 'n idee kan kry van Ja. wat gebeur en dat jy net kan sien hoe werk die ding. So met die idees jy kry daarop en ek het nou nie alles presies soos jy ingedeel is nie, maar dit waarop jy die beste dink jy inpas as jy dit net daar kan intik en dat ons net 'n idee kan kry wie neem almal deel. En dan sal ek nou 'n paar ander vrae opsit wat ek baie graag wil hê. Ek dink net om te begin. Reg, ek dink hier kom nog antwoorde deur. Ek dink mense sukkel Ja. dalk nog om almal hulle adresse ingetik te kry en die goed reg te kry. So Jaapie, daar moet sekerlik iemand in tegnies op by julle werk. So ons sal wag tot ons 'n paar antwoorde daar kry. Daar's 'n heel wat al die tegnisie wat landwyd is. Daar is miskien van hulle wat ronddry, dit mag wees, maar daar kom iemand in, so dis reg. Reg. Dis adviseurs, ja. Goed, so ek dink dis 'n baie spektrum van mense en ek gaan probeer om dit op so 'n manier te doen dat dit daarom vir almal ietsie. So as jy vir my in een woord net kan sê wat is jou gevoel oor COVID-19? Stik net een woord op die skerm daarin. Enige emosie waaroor dit vir jou gaan. Maar goed, ek dink een van die goed terwyl jy dit intik is een van die argumente wat ek heeltyd kry is
Maar dat is 1% van mensen wat doodgaan. Nou, 1%, als dit een salarisverhoging is, is het zeker maar, is het baie min. Maar 1%, as ek nou dink, my seuns se skool het 1000 kinders, dit beteken 10 van die kinders gaan dood, jy weet, daar gaan so af en toe, ek dink daar is verlede jaar een kind in een motorongeluk dood, en dit het groot opslaan in die skool gemaak, en die kinders moet beraad word, nou gaan daar skielik 10 dood, dit is skielik een bietjie meer. As ek dink aan mense wat dood is in die afgelope tyd, jy weet, is die bestuurder van een van die versekeringsmaatskappye wat saam met my by kerkraad is dood. Jy weet, hy is een pa van kinders, hy is een broodwinner, maar is ook daar die, en ek dink julle sal ook dit aanklank vind, maar die institutional memory, nee, dis die bestuurders, die ou het weet hoe werk alles. Ek kan sê, die ou is 50 jaar oud, sy lewe seker verby, maar vir ou wat op my ouderdom sit, is daar alleen nog een lang stuk voor, en 50 is eindelijk al baie jonk, jy weet. Maar dan begin het anders raak, en as ek dan nou kyk hier in my straat af, is hier binnen 3 huise van my is iemand oorlede wat enkele ouder is met 2 kinders, 5 huise van my af is daar binnen die afgelope week is daar iemand oorlede wat nog onder 60 is, wat werk. As ek my seun by die hokkie gaan aflaai, lyk by ten minste, lyk by 3 huise verby waar daar mense is wat aan COVID-19 dood is. En ek kan julle versekering gee, ek kan nie dink dat ek by iemand sy huis opbeire wat ek weet aan 'n hartaanval dood is nie. Hier is baie meer en dit is op 'n ander skaal. So ons sê daar, skepties, gatvol, benoud, onbekende. Lyk maar die gatvol, onthou die, as jy dieselfde woord as iemand anders te skryf, dan word hy net groter en groter. So dit lyk vir my, daar is iets wat uitstaan voor die ander. Klote, kan ek maar net gauw iets sê, iets wat ons raar gestrand, is een jong boer van George, een van die melkboere wat bekend is, baie bekend is aan ons. Jong oukie, fiks, fietsryer, al die type van goed, en hy is gestrand oorlede. Ek dink, daar is maar klomp rougoed by van ons ouers wat met om te doen gehad het in die verlede. En ek dink, dis hoe kom een mens by hierdie punt van gatvolgheid kom, jy weet, dat het nie oorvaan. Dit is net een voorbeeld daarvan. Ja, ja, nee, verseker, nee, ek daar verskillende redes, ek om elkeen sy eie term daar aan sit, nee. Ja. So ek dink, dit gaan nie oor hoekom jy dit daar op sit, en dit is jou emosie daar oor. Maar, so as die oure 60, lyk vir my oorwegend, is allemaal geïmmuniseer, mense wat hulle opties oorweeg, as ons kyk na die ouderdom 35 tot 60, so dis die groep wat nou onlangs nog kon begin immuniseer, as ek net so idee kry hoe julle dit daar sien. Ja, ek weet nie, ons kan dalk oor iets anders te gepraat dan, want ek sien 100% van hulle is geïmmuniseer, so daar is nie regtig eintlik nodig om inligting te deel nie, behalwe as hulle nie weet hoe om met 'n selfoon te werk en die pel te antwoord nie, dit is dalk nader aan die waarheid. Ja, ek dink tog, ek dink hierdie ding het ook dalk miskien 'n weier toe, jy weet, ons allemaal beweeg in 'n kring, in 'n netwerk van ander mense ook, en ek dink, jy weet, hoe hanteer een mens dit ook, as jy familie of wat ek al het. So daar behoort nou by julle die volgende vraag te wees. So dis die klomp, jonger is 35, wat van die 1 September af kan inent. Nou, ek weet nie hoe lyk die profiel van julle personeel nie, maar daar behoort dan jonger is 35 is, en daar is sekerlik nie gesondheidswerkers nie. Daar is 'n paar, ja, daar is die... So daar is die gesondheidswerkers nie, so hulle behoort nog nie ingeënt te wees nie, kan ek sien, hoe is julle opinie daar oor? Ek weet, ek ken te mis... Hy is gelak by my, sorry, ek kom nou so in, maar myne sê, dis valt is lak, en ek is onder 35, sorry. Hy was gelak? Ja, probeer weer, daar sê. Ja.
Ik weet niet van die daar van die andere collega's op bij. Ja. So. Goed, en dan kan ons kijken, dis nou maar dieselfde as die vorige vraag, nee, wat is julle gevoel oor die inenting in een woord? En as ons so 'n paar antwoorde daar kan kry. Ek dink terwyl julle daarna kyk, in julle veld is beteken kudde-immuniteit seker vir julle ietsie meer, maar almal praat deesdae van kudde-immuniteit en kudde-immuniteit kom eintlik van hier in wat was dit? 1916 was daar uitbraak van wat hulle genoem het septiese abortusse in septiese abortusse in Kansas in Amerika. En een van die veeartse het toe gesê, in steede van om elke slag die geïnfecteerde koeie en die kalvers dood te maak, moet hulle eerder gaan vir kudde-immuniteit. En nie elke slag die goed doodmaak en nuwe diere inkoop nie, maar as die kudde nou eers geïnfecteer is, hou daai kudde en maak daai kalvers groot en dan kan jy ekonomies boer. En dit het hulle toe begin doen met hierdie, ek aanvaard dit is maar brucellose, nie, wat uitgebreek het onder die vee. En later, toe hulle nou begin het met pokke inenting en polio inenting, het mense hierdie woord kudde immuniteit begin gebruik om na die vaksine te verwys. En dit het eintlik baie gevoelens wakker gemaak en hulle sê, nou hanteer die mense soos die diere, dit is nou kudde. So met die kudde immuniteit kom van die brucellose uitbrake wat hulle gehad het. En ek dink daar is baie onbegrip oor kudde immuniteit. Kudde immuniteit beteken nie, dit is nie so eenvoudig soos dit, nou, as ek het so kan verduidelik. Kom ons sê, daar is, jy het 75% immuniteit nodig om kudde immuniteit te kry. Dan aanvaar mens dat hierdie immuniteit en die nie-immuun mense eweredig versprei is in die populatie. En ek dink die mooiste voorbeeld hiervan is Israel, waar hulle die oorgrote meerderheid van hulle volwasse bevolking reeds ingeënt het. Behalwe vir wie? Die orthodoxe jode. Die orthodoxe jode is weier om in te ent. Maar nou, onthou nou, die orthodoxe jode is nie egalig versprei in die bevolking nie. Hulle bly in sekere buurte by mekaar. Hulle pak allemaal daai sinagoge vol. Hulle kinders gaan allemaal saam skool toe. So nou het jy baie goeie immuniteit in een deel van die bevolking met amper geen gevalle nie. En jy het 'n gedeelte van die bevolking wat nie immuun is nie, maar hulle is allemaal by mekaar waar daar eintlik 100% nie immuniteit is nie. En waar is die uitbrake in Israel op oomblik? Is onder die orthodoxe jode. Vir dieselfde prys kan ek sê, die eerste vlaag in Suid-Afrika het ons van Noupoort af een hele klomp mense in die intensieve sorg eenheid opgeneem. Die tweede vlaag was het Betulie. Die derde vlaag was het Lady Brand. So dit help niks om te kyk na die landse immuniteit nie. As die gemeenskap waarin jy jou bevind, en dit is het of het nou jou kerk is, of die sportklap waar jy nie behoort, of die shebeen wat jy besoek, as dit nog nie kudde immuniteit het nie, en daar gooi iemand een vierhoutjie in die drooggras in, dan brand het. So ek dink die term kudde immuniteit moet ons baie mooi na kyk, voor ons nou sommer sê, maar dit is ons redding. En kan ek dan net, terwyl jy hierdie vraag antwoord, sê, daar is nog nêrens in die wêreld onder mense, waar daar kudde immuniteit bereik is, sonder dat die mense gevaksineer is nie. En dit geld vir pokke, dit geld vir polio, dit geld vir masels. Die enigste manier om kudde-immuniteit te kry is met 'n vaksin. Ek het nog hierdie vraag en nog 'n vraag. Jaapie, ek het gesien jy antwoord het en daar is nou net een wat sover geantwoord het, so daar moet sekerlik nog mense wees wat opinie het oor hierdie onderwerp. Wat is die beste vaksin? Kan ons kyk of ons dalk nog een of twee antwoorde kry? Goed, maar okay. Excuse, dokter Kloete, ja. Ek sit nou op 'n laptop. Hoe kry ek om geantwoord op die laptop? Is dit moontlik? Die laptop moet jy op die ek dink as jy op daai selfe website ingaan, hoort jy daar op. Nee, dit is 'n website adres daar. Nee, jy kan dit op 'n laptop op daai selfe ding antwoord.
Ja, ek het op die iPad hier geantwoord. Jy tik net daai hele adres, daai paulv.com/kloete van 4 en in. Okay. Ons gee 2 sekondes. Nou, ek gaan langer as 2 sekondes vat om daar in te tik, maar kom ons kyk gou daarin. Ja, ek gaan dit so lank doen, dan kan aangaan. Baie dankie. Ja, maar dan sê die vraag is verby. As ek gaan skryf is dit verby. Right, maar as jy nou van my studente was, sê jy geweet het, die vraag is nie so voor die hand lig het nie, daar is altyd maar 'n vangplek, so... Ja, hierdie ene het 'n vangplek, ek weet. Verseker. Ek dink so, ja. Right. Ek wil net om julle te toets hierso. Wat is erger? Wat is slegter? Om 'n virus te hê, gekom ons sê nou die sterftesyfer is 1%. En nou het jy 'n virus wat 2% sterftes gee. Soos dubbel so dodelig. Of 'n virus wat die helfte so meer aansteeklik is. So sê nou maar wat sê jy dit? Ja, 50% meer aansteeklik. So hy's 'n bietjie meer aansteeklik. Is dit 'n slegter opsie as 'n virus wat dubbel so dodelik is? En ek hoop om dit vir julle mooi te demonstreer. Reg. So die oorgrootte meerderheid lyk my gaan maar vir die meer aansteeklike variant. Goed, so as ons dan vinnig kyk na die goed. Die eerste ding is mense sê maar my dokter het dit gesê. Nou kom ek sê vir julle so, dit is onmoontlik om by te hou met al die inligting. Ek het hierdie onlangs iewers 'n artikel raak geloop. Dit is fisies nie moontlik om al die goed te lees nie. Nou sê iemand vir my, ja, maar my dokter het dan gesê. Nou, dis dieselfde as om vir julle te sê, is dat my dogter het 'n BSc graad. En sy sê, jy moet vee op hierdie manier teel. En stamboek weet nie waarvan hulle praat. Nou, die eerste vraag is, wat se BSc het my dogter? Sy het 'n BSc in geografie. So, ek dink dit is fisies nie moontlik vir 'n dokter om by te hou met al die goed nie. En die inligting kom so baie dat ek kan verstaan dat mense verward is. Maar ek kan ook verstaan dat dit nie moontlik is vir iemand om te onderskei tussen dokters nie, om te sê hierdie dokter weet meer van kanker en hierdie dokter weet meer van voorbehoedmiddels en hierdie dokter weet van dit en daarom vertrou ek hom vir dit. En dit skep vir ons 'n reuse probleem. Die Dunning-Kruger effek, dink ek ken julle dalk, maar die Dunning-Kruger effek, Dunning en Kruger is twee sielkundiges en hulle het navorsing gedoen en 'n artikel wat hulle gepubliseer het, het gesê hoe minder jy van 'n onderwerp weet, hoe meer selfvertrou het jy oor jou standpunt oor daai onderwerp. So die ou wat niks weet nie, maak hierdie uitsprake en hy's verseker van sy saak terwyl die ou wat regtig weet sê, jong, jy's bietjie meer aan hierdie ding as wat dit op die oog af lyk. Kom ons dink weer daaroor. As 'n mens navorsing doen, is die beste navorsing waarvoor jy nie 'n statistikus nodig het nie. En hierdie is die eerste studies wat gedoen is met die enstowwe. En ek dink hier's 'n paar goed wat 'n mens net moet na kyk. Nou, ek hoop nie ek gaan weer my skerm op dons hierso nie, maar as ek my goed kan kry. As jy kyk hierso op dag 0, het jy 'n groep mense wat die inenting kry en dit is baie belangrik dat jy die ouens wat jy nie inent op dieselfde dag begin tel. Anders kry jy allerlei biases in die ding. Elke blokkie hierso is iemand wat infeksie opdoen. Die blou is die wat die vaksin gekry het en die rooi is die placebo groep. En julle kan duidelik sien, hier loop die tyd en dan die aantal gevalle wat voorkom is op die y-as. En daar is geen verskil tot omtrent hier dag 10, 12, 13. En daarna is dit ongelooflik hoe hierdie twee lyne van mekaar af wegtrek. Die tempo van infeksies opdoen in die ouens wat die placebo gekry het, bly konstant. En skielik, daar is nog mense wat ingeinfeksie. En laat ons duidelik wees daaroor. Hier is mense wat infeksie kry. En hier is selfs iemand wat dood is ten spyte van die vaksin.
maar vergelijk dit met die ander lyn. Daar is geen debat daaroor dat hierdie vaksine uiters effektief is. Party mense het nie so goeie respons nie, en vir hulle het hierdie kudde immuniteit nodig. As iemand kanker is, of op chemotherapie is, op vreselike immuunonderdrukkende middels, weet ons, hulle reageer nie so goed op die enstof nie, maar ons weet, as hulle die infeksie kry, is hulle kans om dood te gaan, baie meer as die 1% waarvan ons allemaal praat. Nee. So as jy dan nie so goeie respons kry nie, kry nie die enstof, en jy kry dat die minste een bietjie beskerming, maar dan is die idee ook dat allemaal rondom jou hulle self inent. En as allemaal rondom jou geënt is met een bietjie beskerming, is jou kans daarin baie beter om te oorleef. Die sterftes, wie gaan dood aan COVID-19? En nou, ek dink dis die eerste belangrike ding. Daar is nou duidelike genetiese merkers. So as hulle gaan kyk na allemaal wat COVID gekry het, en die wat het lig kry, en die wat ernstig siek word of doodgaan, is daar duidelik genetiese merkers. Om te sê dat hierdie ouse immuunsysteem is 'n bietjie anderster, wat vir hom op 'n ander plek, met 'n ander infeksie, waarskynlik 'n voordeel sou gegee het. Maar hierdie spesifieke infeksie, ooraktiveer jou immuunsysteem, dit word gereguleer, en hierdie ou gaan dan dood aan COVID-19. Maar dit is nie so eenvoudig soos dit, maar dit is 'n klomp verskillende mutasies, wat elkeen een klein bietjie een rol speel. Maar as jy nou die mutasies het, en jy is oud, dan speel dit een baie groter rol. En daarom sien ons ouderdom het een groot voorspelling vir. As jy daar mutasies het, en jy het hoë bloeddruk, of hartsiekte, of jy is suikersiekte leier, dan is jou risiko baie groter om dood te gaan. Nee, en daarom sien ons mense van 80, my ma was 80 toe sy al COVID gehad het verlede jaar, sy het geweier om hospitaal te gaan, paar daar die ding deurgesit en sy is alright. Maar ek het verlede week 37 jarige gesonde ou opgeneem, geen komorbiditeit nie, geen medikasie nie, hy het 'n katastrofiese verloop gehad, en ons het hy hier opgeneem, 3 dae en hy is dood. En daar was net absoluut niks wat ons kan doen. So hy het baie meer van hierdie gene, sonder die ander goed. My ma weer, sy het al ouderdom gehad, maar sy het geen van hierdie genetiese merkers nie, en sy doen baie goed. So dit is nie so eenvoudig om te sê, hierdie klomp gaan doodgaan en hierdie gaan lewe, daar is 'n bietjie meer aan die ding. En daar is jong mense wat doodgaan, wat geneties gepredisponeer is daartoe. En vir dieselfde prys sien ons met die vaksin, sekere mense doen nie so goed nie, en daar is enkeles van hulle wat doodgaan, maar die oorgrote meerderheid van hulle het erge onderliggende bydraende faktore wat maak dat hulle nie so goed op die vaksin reageer. As ons dan sê maar, goed, eksperimente is goed en wel, maar what about the real life? Wil ek net hier met hierna kyk. So dit is die, in Engeland, so op die boonste grafiek het ons hierso is die aantal gevalle, en maak nou net seker dat julle sien die skale verskil net, nee, so daar is 60.000, hier is 1.500. Dis begin in februari 2020, en ons trek hierso by so begin juli 2021. En mens kan baie duidelik die eerste golf sien. Nou onthou nou net, in Engeland hulle moes nou hierdie probleem gehad, dat hulle geen toetsmateriaal gehad het. En hulle het net mense wat ernstig siek was in die hospitaal getoets. So dis hoekom jy nie regtig 'n mooi golf hierso sien nie. Maar as jy kyk op die sterftes, dan volg die sterftes baie. Hier is die eerste golf, en daar is die eerste golf, die sterftes. Hier het ons die tweede golf, en het ons die tweede golf se sterftes. En daar is 'n baie mooi verband tussen. Maar wat het gebeur? Hulle het hierso rond, iewerste hier, het hulle begin inent. Nou sit ons met die derde golf, waar daar nog steeds heel wat infeksies is. Maar wie kry die infeksies? Dis hoofsaaklik die jong klomp. Hulle bo 60s, bo 50s is feitlik almal geïmmuniseer. Baie hoë persentasie van hulle ouer is 30s is geïmmuniseer.
die jongklomp het nou genoeg gehad van hierdie nonsens, hulle is in die nachtklaps in pubs, en hulle kry die infecties, en ons sien baie hoë infectiegevalle. Jy weet, as jy kyk by ons, het ons nou by die piek, het ons so 16,000-17,000 gevalle per dag aangemeld, hier praat ons van amper 50,000 gevalle per dag. En kyk na die sterftes nadat hulle begin inent. Hier is feitelik geen sterftes. En dit is suiwer as gevolg van die enstof. Dit is die effek wat dit op. Ek dink die ander ding is oor die enstof, is daar 'n baie mooi studie gedoen wat hulle gedoen het terwyl hulle net hulle gesondheidswerkers ingeënt het. So dit is net vir gesondheidswerkers, so dit beteken jy sit in 'n huishouding waar 'n ma wat 'n suster is of 'n pa wat in die hospitaal werk ingeënt is en die res van die gesin nie. En in daai huishouding waar daar iemand ingeënt is, was daar 'n 50% afname in die insidensie van COVID-19 teenoor huishoudings waar daar niemand ingeënt is. Nee, en dit is hierdie besketting wat jy net breek. Jy weet die iemand met die infeksie kry en dit aangee vir iemand anders. Nou is daar een minder wat dit vir jou kan aangee. En dit het 'n beduidende effek. En dit is hoekom jonger mense inent van ek moet versigtig wees oor die stories wat ek vertel, maar ek het een iemand wat ek betrokke is by hierso 56 jaar oud. Ek het by hom gestaan. En hy het vir my gesê: "Kloete, ek kan nie doodgaan nie. My kinders het my nodig en ek het goed om te doen." En ek het elke dag by hom gestaan en elke dag het dit slegter gegaan en hy is dood. En toe hy in opgeneem was, en ek vraag hom nou, Johan, waar het jy dit gekry? Hy sê, man, jy weet ons nou, hoe sit met kinders, my seun is op universiteit, en hulle hou nou nie by die goed nie, hy het aangesteek, en nou is ek en my vrou en my dogter al drie positief. Nou, daai seun kan tereg redeneer, ek is jonk en gezond, ek gaan niks oorkom. Sy pa is dood. Dis hoekom hy moet aan hê. Om sy pa te beskerm, ek kan hierdie story ook vertel, omdat ek met dit gebeur het voor, die inentings in elk geval nog nie vir die jongeres beskikbaar nie, maar dit is ook om allemaal inent, om seker te maak, dat hulle nie dit aangee na iemand anders doen. Ek wil enkele woorde, so, as ek dan het praat net oor novel SARS coronavirus 2, dis mos nou die naam, wat beteken die woord novel in hierdie context? En ek dink dit is deel van waarom hierdie hele ding draai. Ons kry elke jaar griep. Verjaarse griep verskil 'n bietjie van verlede jaar se griep, verskil 'n bietjie van die jaar vooruit se griep. So elke kort word jy blootgestel, miskien elke tweede, derde jaar as jy gelukkig is. Maar die vorige infeksie, so as ek hierdie jaar weer in kontak kom griep, my antilichame wat ek het, pas nou nie precies by hierdie virus nie, maar dit werk toch so bietjie. So ek word siek, ek kry antilichame teen hierdie griepvirus, en volgende jaar het hy goed gematureer en werk 'n bietjie beter en beskerm my weer 'n bietjie. Die novel coronavirus beteken, daar was nog nooit so 'n virus onder die mens toon nie. Dis heeltemal niet. So dit beteken, niemand het enige antilichame wat hoegenaamd hierdie ding kan keer. En dit is hoekom ons hierdie reuse probleem. Wat bykom by dit, onthou nou, ons is allemaal bang vir Ebola en Kongo koors en die goed. Daai siektes is iemand siek word, steek hulle die volgende ou aan as hulle begin te bloei en hulle is ernstig siek. En die ouens wat dit het, gaan groot klomp van hulle dood. So daar is nie eintlik iemand wat die ding kan aanpas. Met hierdie novel coronavirus is die mees infektiewe tyd is so die dag voordat die mense simptome kry. Daar is mos nie 'n manier wat ek myself kan isoleer as ek nie eers weet ek het die ding. Dan die tweede mees infektiewe tyd is daai 2 tot 3 dae nadat jy siek geword het. Maar ons weet dat baie mense is asymptomaties en hulle versprei die ding. En dan die laaste ding, hoekom het hierdie ding so 'n reuse probleem veroorsaak, is omdat dit met aerosols oordra.
Julle onthou ons hierdie al hierdie kwak gehad van waar is jou hande en moenie in goed raak nie en alles. Dis 'n bewys om verkeerd te wees. Dis eintlik 'n hele praatjie op sy eie. Jy kry die virus in deur lug in te asem wat iemand anders uitgeasem. Dis hoekom dit in die buitelug wat die goed wegwaai geen risiko's nie, maar die oomblik as jy in 'n kantoor sit met ander mense, dan asem mense die lug uit, hulle dis soos 'n sigaret wat jy rook, dit vul die vertrek en die volgende wat sy asem intrek, kry die virus in en hy word aangesteek. Nou, ek wil graag vir julle dan net iets anders terwys. Na aanleiding van wat ons net maar gesê het, dat ek net my skerms hier reg kry. Excuse, ek dink ek maar net hier, let ek net weer kyk as ek hom so laat sy. Ons is nou so Was hy? Nee, wacht, ek, dit is my PowerPoint wat ek wil nie hom wys nie, excuse. Maar dis hoekom die ding nie wil werk nie. Kom ek kyk net so, ek wil die PowerPoint net toe maak. Kom ons probeer weer. Dan moet ek hierdie een vir julle te wys. Ok, Jaapie, kan jy die Excel spreadsheet sien? Ja, ek sien op die COVID-19 Delta vaksin 40% masker, ja. Iets het ek nou hier gedoen. Nou goed, wat ek vir julle hier wil wys is, as jy sê, so as jy nou praat van infektiviteit van hierdie virus, nee. As ons in hierdie eerste blokkie kyk, as jy een patiënt het, en elke een ou steek drie ander aan. Sommers so vir die pret daarvan, skryf net daar op jou tablet of iewers of 'n stukkie papier net neer. As ons nou 10 generasies aangaan hierso, hoeveel gevalle behoort daar te wees? Nee, so die een ou steek drie aan, elke drie ouens steek, weer elkeen drie aan, as jy dit nou weer geskryf, net om 'n idee te gee. Julle sal nou sien waar dit heen gaan. So kom ons kyk daar. Hulle steek elkeen aan, en as ons by die 10e generasie kry, sit jy met 59,000 nee, in daai generasie. As jy hierdie klomp alles by mekaar tel, dan eindig ons met 88,573 gevalle. As ons dan sê, 1% van hulle sterf, nee, dan sit 886 sterftes benadering, en as ons sê, maar kom ons maak dit virus dubbel so dodelik, dan sit nie 800 wat sterf nie, maar dan sit 1771. Right, het is allemaal gemakkelijk daarmee. Nou sê ons, die Delta variant, en dit is meer aansteeklik, maar kom ons maak hom net dubbel so aansteeklik, so kom ons sê, vir elke een, as jy kyk na my formule bo, so hy steek, in stede van 3 steek hy nou 4.5 aan. Wat dink jy lyf aan? Right. Kom ons kyk nou waarby kom ons uit. Hy is net 50% meer effectief. En ons eindig met 3.4 miljoen gevalle daar, so in totaal 4 miljoen gevalle. En as 1% van hulle nou sou sterf, dan kry ons nee, daar is nou nie reg nie. So dan eindig ons met wat se 43,000 sterftes. Ja? Wag nee, hierso. Ja. So 1% van daai sou wees 43,000 sterftes. Daai moet dan ja, wel, nee, dit is reg seker. Ja. 4.4 miljoen. Ja. Daai is 10%. Ja. Dis 10%. In jou formule, ja. Dis ja, ja. Ek wou sê, ek oordryf daarom nou vreeslik. Right, maar kan julle sien wat gebeur as die ding net meer aansteeklik word? En dit is wat ons nou sit met hierdie simpel delta variant. Nou goed, terwyl ons nou hiermee besig is,
Nou sê mense vir my, maar hoekom moet ek 'n vaksin vat wat nie 100% effektief is nie? Nou ons weet dat Pfizer was so hier in die omgewing van 80-90% effektief en toe die Delta variant nou kom, gaan dit af na omtrent 70%. Nee. So kom ons vat die oorspronklike virus en ons sê vir elke een steek hy 3 aan. Maar nou met 'n 40% effektiwiteit is dit nou nie 3 nie, maar dis 2.7. Nee, wag, ek nou nee, sies, ek het hier gevat die Delta variant, hè. Dis die Delta variant wat 4.5 keer is, so 60% van dit is 2.7. Kyk waar beëindig ons dan. Ek is besig om meer moeilikheid myself te maak hierso as. Goed, maar dit eindig dan by 20.000 gevalle. En as daai 20.000 op by mekaar tel, dan is dit 32 gevalle en dan, maar nou onthou, sou jy 300 sterftes is dit 1% vas. Want uit die vaksin is amper 90% beskerming teen dood. Dit beskerm nie so goed teen infeksie nie. En daar is baie, ek kan vir julle verduidelik hoekom dit so is, maar dit werk baie goed om sterftes te voorkom. Nou kry jy met 'n 40% effektiewe vaksin 33 sterftes. En as jy dan nou nog die masker gaan bysit, nee, onthou, 'n masker keer dat mense ander aansteek. So as almal se maskers dra in julle kantoor, net om te keer dat dit nie onder julle versprei nie, en die mense is ingeënt, dan eindig 'n mens met, ek net sien, is my formule in, hoop ek daar, dis waarmee mense eindig. So as jy die enstof plus die masker het, is dit die effektiviteit van die ding. Dit is net vir my 'n no-brainer. So, dan net, okay, so kom ek antwoord gou die vraag oor wat is die beste vaksin. En die antwoord daar, nadat ek vir julle dit gewys het, is die een wat jy vandag kan kry. Dit is sinneloos om lang argumente te hê oor die is beter as daai, en die mense gaan in COVID dood. As jy iets kan kry wat 40% effektief is, en jy kan jou hele populatie inent, wys ek vir julle wat is die verstommende effek daarvan. En ek dink dit is al wat ek daaruit wil sê. Goed, dan oor die hele storie van boodskapper RNA. Nou, ek is nou jammer, Jaapie, vir die wetenskaplikes onder julle, maar om dit nou net baie eenvoudig te hou. Onthou nou, wat is boodskapper RNA? So jy het jou RNA in die virusse, of DNA, wat die genoom is van die virus, en dit is basies die bouplan van die virus. En dan die mRNA, of die boodskapper RNA, is 'n stukkie RNA wat jy oorskryf van die DNA af, wat sê, maak vir my hierdie proteïen. En daai stukkie boodskapper RNA gaan na die ribosoom toe, hy word gelees, die proteïen word gemaak en die RNA word eenvoudig vernietig. Daar is geen manier wat in die menslike liggaam jy die boodskapper RNA kan terugskryf in jou DNA. Dit is fisies nie moontlik nie. Dit is wetenskaplik nie moontlik. Om dit op 'n ander manier te illustreer, jy weet, dis soos om te sê ek wil vir my kind leer. Hy is 3 jaar oud en ek wil hom leer wat is 'n Volkswagen. Hy moet vir my Volkswagen kar kan herken. Ek het 2 maniere wat ek dit op kan doen. Ek kan vir my vrou sê, hier's 'n post-it note. Gaan koop vir my asseblief so ding. Nou vat sy die winkel toe. En by die winkel sê hulle vir haar, "O, ons het vir jou so iets," en hulle vrommel die papiertjie op en hulle gee vir haar hierdie ding. En nou sê ek vir my seentjie, luister, as jy hierdie teken sien, dis 'n Volkswagen. En ons ry in die straat af en die rykar vir my en ek sê, wat is daai? En hy sê, o, is 'n Volkswagen. En ek is baie trots op hom. Nou, dis hoe boodskapper RNA in die vaksin werk. Dit is suiwer 'n boodskapie wat 'n proteïen laat maak, wat jy in die antiliggame maak, en nou, as jy weer met die virus in kontak kom, het jy onmiddellik reg, die antiliggame is daar, en jy kan die ding
of keer dat jy geïnfecteerd word en dan niemand anders aansteek nie, of as jy siek word, keer dit dat jy nie ernstig siek word nie. Al vir 'n klein klompie mense. As jy nie wil leer hoe 'n Volkswagen met 'n stukkie boodskapper RNA nie, is die ander manier, is om die Volkswagen te vat, en nou moet jy die olie aftap, en grease, en die banne ruil, en jouself besmeer, en alles om vir die kind te wys, hier's die kar, en jy weet, dit is om 'n hele pak post-its nou te vat, want die virus wat in jou liggaam inkom, vir elke proteïn, struktureel of enzym in die virus, word daar 'n stukkie mRNA geskryf, in jou sel ingestuur, om die proteïne te maak, wat 'n virus aan mekaar sit, wat weer nog 'n klomp mRNA skryf, en jy is so vol van mRNA, dat ek meen, jy kan jou lach nie hou. En dit is hoe jy op 'n natuurlike manier die immuniteit kry. Of, een vaksin net met dat een enkel stukkie mRNA, wat net vir die een proteïn kodeer, sodat jou lichaam kan sien en herken die volgende keer as jy daarmee kontak kom, wat val hy aan en wat hy verdedig het. Dit is so eenvoudig soos dit. As ons praat oor neeweffekte van die vaksine, dan wil ek net vir julle 'n paar syfers noem. So, mense sê, wat van klonte? Nou, in Engeland moet jy 500.000 mense inent met AstraZeneca om een persoon te kry wat aan klonte, wat hierdie klonte kry. Met COVID kry vir 500.000 mense 55.000 mense met klonte in hulle bene. So dit is diepveneuse trombose. En jy dit is so 11% en jy kry 7.5%. So uit daai 500.000 gaan jy 35% kry met 'n klont in hulle long. Wat 'n groot klomp van die sterftes in ons pasiënte met COVID veroorsaak. Daar was gevalle beskryf wat hulle met die Pfizer vaksin in Amerika jong mans hartaantasting kry. Groot op die voorblaai. Dit is omtrent 20 gevalle uit die 400 miljoen dosis vaksin wat hulle gegee het. Al daai jongmans het volledig herstel binne 'n paar dae. Nie een het enige gevolge oorgehou. Ek het kollegas wat 6 maande na die COVID gehad het, nie kon hardloop nie, want hulle hart was aangetast en hulle kry erge hartklopings. Ons weet van atlete, topfiks, wat COVID gehad het, en vir maande dat hulle nie weer kon oefen nie, omdat hulle hartaantasting gekry het van die COVID. Daar was onlangs gevalle van Guillain-Barré syndroom wat moontlik met COVID geassosieer word. 14 gevalle in 'n land van 400 miljoen mense. Ons het hier in Bloemfontein, weet ek ten minste van 3 pasiënte in die hospitaal waar ek werk, met Guillain-Barré syndroom gediagnoseer as gevolg van COVID. Die insidensie is baie, baie hoër as die klein klompie wat het gekry het van die vaksin. So, mens kan die een na die ander van hierdie neeweffekte noem. Met COVID is het 10, 100, 1000 keer erger. Die data is nou baie duidelik. Daar is geen effek op fertiliteit nie. Om die waarheid te sê, mense word nou aangemoedig, swanger vrouens, om hulle te laat inent. Jy weet, ek het persoonlik by 'n bed gesit waar een van my junior dokters my geroep en gesê, hierdie vrou is nou so uit asem, sy kan nie hierdie baba wat sy besig ons borsvoed terugsit in die wiegie nie. Ons het die pa geroep en gesê, luister, ons gaan hierdie kind nou in die pediatrie saal sit, hier is die sisters, hulle sal mooi na kyk. Maar jou vrou gaan nou ICU toe. En ons hoop was dat ons net met 'n bietjie suurstof sou wegkom. 4 ure later toe sy geïntubeer. Sy was 2 weke op 'n ventilator. Sy het dit oorleef. Maar ek het 'n hele klomp ander swanger vrouens gesien wat dit nie oorleef het nie. Ons het vrouens gehad wat stilgeboortes gehad het van COVID. Dit gebeur nie met die vaksin nie. Ek loop deur die hospitaal, die plek lê vol van pasiënte met COVID. Ons het nie 'n enkele pasiënt
met vaccine geïndiceerde problemen in die hospitaal. So, ek dink, dit is die meeste van die vrae, Jaapie, wat jy gevra het, wat ek moes antwoord. Ek weet nie of daar mense is wat wil vra tik nie. Ja, ek dink collega's, as daar iemand is wat moontlik 'n vraag het, jy kan vinnig aanmeet of jy kan dalk 'n tik in die chatbox, as daar spesifieke vrae is, is jy baie welkom. Wat so, terwyl hulle dink, kan ek dan net die laaste paar goed wys. Dankie, jy kan aangaan. So as mens dan, so net die verskillende virusse, so die mRNA virusse is, dis baie goed, en ek dink die een vraag is, hoekom is dit so vinnig gemaak? En as ek dit net vinnig kan antwoord, is hierdie enstowwe, is in die laat 1990s ontwikkel, vroeg 2000s. Toe die oorspronkelijke SARS-epidemie in 2003 uitgebreek het, was 2003, was die idee om het mRNA-vaksin te vervaardig. En ten die tyd wat die vaksin te ontwikkel het, toe is die epidemie verby. Hulle het intussen een rabies-vaksin daarvan gemaakt, daar is een griepvaksin, hulle probeer vir HIV en as redes kom dit nie werk nie, maar daar is een hele klompie vaksine gemaakt en hulle maak selfs daarvan vaksine teen kanker, maar hulle vat jou eie kanker, kyk na die genoom, maak een vaksin daarteen en op die manier kan hulle selfs sekere kankers daarmee behandel. En hierdie technologie was beskikbaar en die plan was van die begin af, ooit as ons een coronavirus epidemie kry, sou dit die manier wees, want tot hulle SARS gehad en toe was die MERS daar gewees, en die idee was, sou daar so iets kom, is dit die vaksin wat ons gaan gebruik. En die rede kom het so vinnig is jy, as jy die genoom het, uit die SARS werk, weet hulle watter deel van die virus, van die spike protein, bind op jou sel. So hulle die mRNA in die stikkie geskryf, en ons het die vaksin. Die adenovektor vaksine, dis nou die Johnson & Johnson en AstraZeneca, is net een stap vroeger, maar op die einde maak het ook mRNA wat dan die vaksin is. Die geïnaktiveerde virusse, dink mens intuïtief, dis eintlik die beter optie. Die probleem met geïnaktiveerde virusse is, een groot deel van die virus het niks te doen met hoe hy in die sel vasheg en inkom nie. So jy maak een vreselike klomp antilichame, waarvan net een eintlik die virus neutraliseer. En daarom werk daai enstowwe nie so goed. Nou, toe die ding begin is, was daar, ek dink, 120 verskillende enstowwe, wat hulle probeer ontwikkel het. Waarvan Pfizer, een was Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson. Op die oomblik wereldwijd is daar 20 vaksine in gebruik. Hierdie wat ons nou ken, daar is een in Iran, dis die Sputnik in Rusland, dan is daar tenminste 2 vaksine uit China uit, en dan is daar hele klompie vaksine uit Kiba uit. Nou ja, behoore ons, maar die vaksine wat ons het, is hoogs effectief. Op die oomblik, so ek wat ek wou gesê het, van die 120 is hierdie die klompie wat oorgeblei. Die ander het misluk. So dit sê, asof hulle ding gevat het en gesê, dit werk en klaar nie. Allemaal het probeer en hierdie is ons wat suksesvol was. Op die oomblik is daar 80 nieuwe vaksine wat hulle besig is om te ontwikkel en te kyk en vaksine wat baie langer sal beskerming doen, bied vaksine wat teen al die verskillende variante sal werk. Maar op die oomblik wat ons het ek vir julle gewys, is baie, baie effectief. En ons moet dit benut. Net om te wys, hier is Mediclinic'se data, eerste, tweede en derde golf. En ek dink die belangrike ding hierso is, mense tussen 40 en 50 gaan ook dood aan COVID. In die eerste golf. Hier is tussen, ja, so alles hier van hier af op is ouer as 40. Die blauw lijn is die percentage van daai. So dit is baie duidelik, as jy 90 jaar oud is, 41% van die patiënte wat 90 jaar oud is, het doodgegaan, maar as so min van hulle, dan is het maar 69.
Daar is, ek kan eens de klein daam te sien, maar sê nou maar, ek neem aan, hier is omtrent 15% van hierdie ouderdomsgroepe doodgegaan. Maar omdat dat so baie is, is het 229 sterft. So mense jonger gaan ook dood. Die risiko is percentage gewys by die ouderes, maar omdat daar baie jonger mense is, sterft daar baie jonger mense. En daarom is het vir ons so belangrik om die inentings te kry. Goed, as ek kyk, goed, die vraag dan hierso, Jaapie, baie vraag. Baie word gesê deur die anti-vaxxers oor langtermyn side effects en die FDA nog nie approval gegee. So die story oor ek dink dit is vir my 'n ander groot kopseer. Is daar is seker bureaukratiese goed. Ek weet nie in julle bedryf hoe registreer 'n mens goed of hoe registreer jy 'n nuwe teelbil nie, maar jy stap nie net met die teelbil daarin en nou sê jy bevrediging geregistreer hê en betaal my sy geld nie. Daar is 'n hele proses waar daar deur gegaan word. En as jy kort paaie vat, so die registrasie van hierdie vaksine is 'n bureaukratiese proses. Daar is geen twyfel dat dit effektief is, dis veilig, dit werk goed nie. Die papierwerk moet nou nog net gedoen word. En ek sien in Amerika is een van die groot druk op die ding te laat die FDA dit nou vinniger doen, is sodat hulle kan in hospitale sê, luister, hierdie siek mense, ons kan nie bekostig dat hulle blootgestel word aan ongevaksineerde mense wat hulle moontlik kan infekteer nie. Ons verplig al die gesondheidspersoneel om in te ent. Maar hulle kan dit nog nie doen as dit nie geregistreer is nie. Maar die langtermyn neeweffekte, as jy vir langtermyn neeweffekte bekommerd is oor die vaksin, kan ek nou vir jou sê, COVID is 100 maal erger. En dis wat ek probeer sê het ook nie. Jy het 'n klein stukkie van die virus wat jou liggaam help om dit te herken, waarmee jy immuniteit opbou. Of jy kan daai hele virus vat met al sy nagevolge. Die nagevolge van die virus is ordes erger. Daar is baie langtermyn. Ons sien geen langtermyn neeweffekte van die vaksin. Ons sien dit eenvoudig. Die vraag oor kan 'n mens suikerprobleme kry van die vaksin? Glad nie. Sien ons pasiënte wat presenteer met suikersiekte as gevolg van hulle COVID? Verseker. Ons het baie pasiënte wat daar inkom dodelik siek van suikersiekte. En as ons hulle dan toe, dan is dit van COVID, maar die COVID-infeksie en dit presipiteer dit. En baie van hulle sê suiker herstel nie na die COVID-infeksie weg is nie. Dit is dan soort van 'n permanente ding. Wanneer kan kinders geïnkent kan word? So ek weet nie van dit nie. So die vaksin is almal geregistreer vir kinders ouer as 12 in Amerika en Israel. Wanneer ons genoeg sal hê om die kinders ook in te het, en as jy kyk na vorige skyfie, die sterftes onder kinders is baie min. Dan vra sy ITP is idiopatiese trombositis permanens, dis mense wat 'n oud immuunsiekte het met lae plaatjies, en of nou kind is of volwassene is, jou moeilikheid met COVID-infeksies in daai kinders is baie erger as hoe die vaksin ooit sal wees. Jy wil die vaksin hê, jy wil die beskerming hê. Mense wat diabetes en kanker het, reageer nie goed nie. Wat gebeur as jy nie weet, jy het byvoorbeeld van die siektes nie en jy kry vaksin en jy gaan dood, is daar data oor die gevalle? Kyk, as ek gesê het, jy reageer nie goed teen die vaksin nie, dan bedoel ek nie, jy kry neeweffek op die vaksin nie. Ek dink ek my dalk verspreek. Nie goed reageer nie is, as ek antiliggame kry op hierdie vlak, met die vaksin. Is die wat al hierdie outoimmuunsiektes het of kanker, se antiliggaam vlakke na die vaksin is hier. So dis nie so beskermend, maar dis ten minste beter as niks. Nee. Ek het volgens iemand gesê dis soos 'n rowerstorm hier op my af. En ek sê gee vir my 'n pistool en hy sê hier's nie 'n pistool nie, maar ons het vir jou mes. Dan sê ek nee, ek wil nie 'n mes hê nie. Ek vat hom dan liewer met my kale hande. Nou dis dieselfde ding hierso. As jy nie daai vlak van antiliggame gaan kry nie, maar hierdie vlak, vat daai vlak van antiliggame. En as almal rondom jou ingeënt is en jou nie kan aansteek nie, dan het jy nog groter beskerming. So ons moet alles gebruik wat ons moontlik kan om probleme te voorkom.
Dan is die volgende vraag, as jy COVID gehad het, moet jy nog steeds gaan vir inenting? Ons weet, goed, ek het my hele December verloor, dat ek in die hospitaal gesit het met, wel ek was nie die hele December in die hospitaal, maar ek het December COVID gehad, en die COVID by my, ons kry dit nie by die werk, want by die werk weet ons wat gaan aan. My COVID het by die voordeur ingestap, deur 'n jong man wat by een hockey toernooi gaan speel het, en toe Sondag in die kerk vir my sê, my pa, ek dink ek het koors. En toe sê ek van, ja, jy het koors, sit stil, dat die mense uitstap, en toe die mense uit is, ons kom by die huis aan, en hy slaan op sy bed neer, en slaap, toe besef ek, hier is fout, en ek toets om, en toe het hy COVID, en ek het eerst 2 weke later siek geword, en ek was baie siek gewees. Maar nou weet ons, dat die COVID, die infeksie self, geef jou baie laar antilichaam as wat jy met die inenting kry. Daar is baie goeie rede voor. Ek kan, as jy tyd oor het, kan ek daar ook vinnig daar praat. Maar met die COVID self kry jy nie sulke goeie beskerming teen die variante ook. Terwyl met die inenting, as jy COVID gehad het, is jou antilichaam wat jy produseer na die inenting amper 100 maal meer as iemand wat nie COVID gehad het. So ons weet na COVID, die eerste 3 maande is mense veilig, na 3 maande begin ons weer infeksies sien, en na 6 maande nogal redelik baie infeksies, daar is een beetje beskerming, maar ons sien infeksies. Maar met die vaksin na COVID, het jy 100 maal beter beskerming, as die ou wat nie COVID gehad het en ingeënt is. So verseker met die ou wat COVID gehad het, om selfs laat inent. Hoe lang moet mens wag vir die inenting? Dit wissel, maar ons beleid is 2 weke nadat iemand by die huis siek was, kan hulle gaan inent, as hulle in die hospitaal was, so 1 maand na die tyd, en dis net om kans te gee, al die symptome opklaar, want jy gaan symptome kry van die inenting vir so 1 of 2, en mens wil dit nou nie verwar met die symptome die jy reeds het van die siekte. Maar dis baie belangrik om te gaan inent, al het jy dit gehad. So, in kort is die punt, die vaksine is baie, baie veilig. Dit werk baie, baie goed. As een mens kwalificeer daarvoor, voel ek, moet jy so gauw as moontlik dit gaan, nie net vir jouself nie, maar vir iemand by die huis wat dalk sieker gaan word, vir iemand by die werk wat jy dalk gaan aansteek, wat iemand by die huis gaan aansteek, wat die oupa of ouma is wat gaan doodgaan, dis hoekom ons allemaal ons inenting kry, en tot ons dit doen, sit ons in hierdie ding waar ek nie kan afry stadion toe en gaan rugbywedstryd gaan kyk, of by my seun se skool kom staan langs die hokkieveld op 'n skeidsregter skree, omdat ek nie saamstem met die beslissing nie. Of dit word van ons weggeneem. En tot tyd en wyl ons nie die meeste mense kry om in te ent, so dat hierdie ding kan verdwyn nie, gaan ons nie ons lewens weer terugkry. Hoe voer een mens een gesprek of oortuig mens iemand sonder die nodige stats by die rand om die inenting te kry? Ek dink die makkelijkste om te sê is, ek is ingeënt en hier sit ek en ek het niks oorgekom. En as julle dink ek gaan oor 2 jaar doodgaan, moet julle nou maar een plan begin maak, want is op die oomblik in die wêreld is daar 4,5 biljoen dosisse enstof toegedien. 4,5 biljoen. As mense gaan doodgaan van die enstof, gaan dit maar een saai plek wees. Ek weet nie wie aan wie hulle vleis gaan verkoop wat julle boere laat teel nie, maar daar gaan nie veel oorbly. Maar dit is doodgewoon nie die waarheid. Goed, hoe oortuig mens iemand? Ek dink nie mens moet iemand oortuig. Ek het baie mooi statistiek gesien, en dis ook wat die vraag in die begin so gestel het. Jy het 'n sekere groep mense wat as jy sê, hulle kan vandag in en staan hulle in die tou van vanoggend 4 uur af. Dan jy groep mense wat sê, ek wil 'n bietjie dink, en kom ons praat daar oor, en ek hoor van ander mense wat dit gedoen het, en hulle is alright, en nou ja, kom ek gaan doen dit. En dan is daar altyd 'n groep mense, wat jy op jou kop kan staan, hulle sal nie gaan in. En ek dink ons moet wegkom van hierdie ding, om verhoudinge te versier, deur reuse gevegte met mense aan te sit, wat nie wil gaan in. Dis nie wil gaan in, dit nie.
Hulle bedonder ons allemaal, maar dit is nie maar soos dit is. Om een geveg op te sit en vriendskappe te versier, is nie die moeite werd nie, want dit is baie goed bewys. Jy oortuig hulle nie. Hulle neem hulle standpunt en jy kan maak wat jy wil, jy sal hulle nie oortuig. So ek dink ons moet, en dit is in elk geval een baie klein minderheid van die mens. Ons moet ons stories vertel, ons is ingeënt, ons het niks oorgekom nie. Ek ben in my huis, is my skoonma is 91, sy is ingeënt. Hy is my vrou tenminste nie meer bang, sy gaan haar aansteek nie, my vrou kan ontspan. My vrou is ingeënt, beide my ouers is ingeënt, my dogter is 'n gesondheidswerker, sy is ingeënt, en as hulle hierdie ouer is, 18 is, het die ander klaar gesê, maar hulle gaan ook inent, want my seun wil hockey toernooie speel, en elke slag as hulle wedstrijd aan, en dan toets iemand post, en dan word die hele toernooi gekanselleer. En ons kan wegkom van die nonsens, as mense net allemaal ingeënt is. Daarby, ek dink ons het meeste van die goed aangeraak, ek dink dit is 12 uur, ek weet nie of daar nog mense oor is op die Zoom-conferentie, of het net ek en jy is nie. Nee, ek sien, daar is nog 27 kontakte en partij, ons het so 2 Zoom-rooms, wat ons meer as 1 is, so ek dink, ons is nog allemaal wat op was in die begin, ons nog op... Ja, so, maar ek dink, as iemand nog iets pertinent wil vraag, kan ons dit aanspreek, maar ek dink die, terwyl mense dink oor die vraag, kom ek sê nou net verder die laaste, hoekom ek so, dit vir my so, dit is my probleem, een vriend van my bel my week of 2 terug, vriende van hom, is op een plaas, en buiten die stad, en die se dokter het vir hulle gesê, nee, hy gebruik medikasie, wat maak dat die vaksin nie so goed werk nie, so hy moet liewerste nie die inenting gaan vat nie. Nou, ek dink julle kan self die story voltooi. Die kinders uit die stad uit gaan kuier, die kleinkindertjies was toen een bietjie blijkbaar verkouerig en so. Die volgende is die toets hulle albei positief. Toen moet daar nou in haar haas plan gemaakt word, dat hulle in kan kom stad toe, so dat hulle, as hulle dan sieker word, hulle nabij help is. Wat gebeur? Hy wat op sy medikasie is, paar dae later gesond, en hy het by die kinders gaan intrek, sy vrou, wat heeltemal gesond is, geen medikasie nie, is nog steeds in die hospitaal op suurstof. En dit gaan maar van dag tot dag. So ek sien hierdie goed en ek beleef dit elke dag. En al wat ek sê is, laat jouself maar net. Die vraag oor die kinders wat ingeënt moet word, daar is nergens wat hulle, sover ek weet, onder 12 jaar in het. 12 jaar is een soort van die jongste ouderdom. Die ding is, die kleinkindertjes word nie so siek. En soos ek gesê het, as die ouders in die huisgesin ingeënt is, en die kinders word siek, dan word het baie moeiliker. Want wat gebeur, die kinders van kleinkies kom by die huis, hulle steek die ouders aan, wat dan mense by die werk gaan aansteek, wat weer het huis toevat en ieders die ander gaan aansteek. So, vir die kleintjies onthalwe. As die ouwe mense inent, is daar nie meer een probleem. En ek voorsien een dag wat gaan kom, waar ons gaan sê, luister, allemaal soos ek gesê het met griep, het een bykie antilichaam, wat so'n klein bykie werk, nie wat wonders nie. So as jy dan een COVID kry, dan is dit maar soos een griep. Wie kry dan COVID? Is die klomp kleintjies wat nou gebore is, wat nog nooit daarin blootgestel word. So hulle kry, dit moet ons weet, hulle word nie ernstig siek nie. Hulle kry maar een slechte verkoue. En dan stel hulle jou weer bloot, wat beteken jy kry een nieuwe blootstelling met antilichame, en dan gaan die ding aanhou soos een verkoue. Maar ons kan net daarby uit, as ons allemaal het in het. Tot dan gaan dit nie gebeur nie. Kan die mens nog steeds organe skenk indien jy skenker is? Of jy die vaksin vat en of jy COVID gehad het? Onthou, dit is een ding, soos enige ander, soos om te vraag, ek het griep gehad, kan ek organe skenk? Jy is ingeënt, jy die antilichame gekry, die enstof is uit jou lichaam uit, die antilichame is daar, dit is eintlik tot voordeel van die ouwe die orgaan kry, so daar is geen rede om te sê, ek is orgaanskenker in die krediet. Die ander sy is, die ouwens wat organe ontvang, weer eens, ons weet, hulle kry daar fantastische respons nie, maar hulle gaan dood as hulle COVID kry, in groot percentages.
So hulle word allemaal by voorkeur ingeënt. Sodat as hulle met COVID in aanraak kom, staan hulle nie met Lee aan en hulle tenminste daarom 'n knipmes in die hand om hulle self mee te verdedig. Klute, ek wil regtig van my kant af het Stampoks die personeel baie dankie sê. Ek weet, soos ek in die begin gesê het, jy hartlik rond nou ook boonbehalwe die normale en dis baie nice dat jy weet jou ervaring en kennis met ons kom deel en ek glo dat almal die regte ding sal doen. Ek dink nie ons het 'n groot probleem met inentings nie, maar ek dink tog dis goed dat mense hieroor praat en gedagtes uitruil. So sterkte met die werk wat jy doen. Ek het reg ons ouers in Bloemfontein vir al dit baie waardering vir die medisy en die gesondheidswerkers in die dorp. Ons is maar deur slegte tye dink ek en nog steeds wat dit aanbetref. En beleef maar die ding baie sleg. Ek dink veral die derde vraag het met ons koppe begin smokkel want ewe skielik is al geweldig baie mense wat jy ken wat oorlede is en jong mense. So dit maak dit maar nogal 'n kop ding ook. So baie dankie daarvoor. Jy is nou net weer gebeurd weer, ja. Ja, nee, baie dankie, dit is een groot plezier, ek doen het graag. Baie dankie collega's, dan gaan ek nou die ding stop. Goed gaan julle, lekker dag.